span daar agter en vir Emil wat al die moeite doen en vir Nelis wat hierdie ding vir ons bymekaar gesit het. So baie dankie elkeen wat deel gehad het aan hierdie reëlings. So wat ons gaan doen vanoggend is ek gaan die voorlesings doen uit die skrif uit, maar ek gaan nie hier staan en dit doen nie. Ek gaan daar sit en dit doen en dan wanneer ons nou sit, wanneer ons sing en ons moet sit, dan sal ek bly sit. Dan bly almal sit. En as ons sing en ons moet staan, dan gaan ek opstaan en dan kan julle almal opstaan, so maar op my cue. So ek gaan nie sien of julle sit of staan nie. So as julle bly sit en ek staan, dan gaan dit vreemd wees. Maar ek gaan met my rug na julle toe staan. So, maar ek vra dat julle dan saam met my sal staan of sit. En dan, vriende, dan wil ons ook net vir julle die familienuus deel. Is julle reg daar agter met die familienuus? So dit is ons afkondigings hierdie week. Goeiedag gemeente, net 'n paar sake oor hierdie komende week wat ons graag met u wil deel. Hierdie week staan in die kerklike jaar bekend as die Groot Lydensweek. En ons gaan tydens hierdie week dit 'n bietjie meer spesiaal probeer maak, sodat mense iets meer kan dink oor die Lydensweek, iets meer selfs kan beleef. En vir hierdie doel het ons die stasies van die kruis ingerig by die kerk. Jy kan dit besoek. Enige tyd, maandag tot vrydagoggend, sal dit elke oggend oop wees tussen 9 en 10, en dan ook van maandag tot donderdag aand, elke aand tussen 6 en 8 uur. So kom besoek dit, dit is so ingerig dat jy stil kan staan by elke moment waar Jesus gegaan het in die oploop na die kruisiging toe. En by elke moment gaan jy teks lees en net 'n bietjie dit bedink, en so kan die lydenstyd en Jesus se lydensweg dalk ook vir jou net 'n bietjie dieper betekenis kry. Daarom wil ek jou regtig aanmoedig en aanraai om tog die moeite te doen iewers hierdie week om dit te kom besoek, want dit mag vir jou 'n verdieping beteken in jou geestelike lewe. Dan natuurlik het ons, soos die gebruik is, donderdag aand ons nagmaalsdiens. Ons het geen diens op Goeie Vrydag nie, maar dan donderdag aand 7 uur het ons hierdie nagmaalsdiens. Dit is natuurlik ook die aand waarop Jesus die nagmaal ingestel het met sy disippels, en daarom vier ons dit so saam donderdag aand. So bespreek vir die diens en kom woon dit asseblief by. En as jy dan voor die tyd kan kom, kan jy die stasies van die kruis ook sommer dan besoek. Wat komende Paasnaweek aanbetref, is dit verder ook belangrik om net te noem dat die 6 uur opstandingsdiens wel sal plaasvind. Dit sal hier in die voorportaal, so buitekant die voorportaal in die parkeerarea amper wees soos gewoonlik. So hiervoor moet jy nog steeds bespreek om te kom, en dan die gewone 9 uur diens sal ook voortgaan. So as jy daai diens eerder wil bywoon, registreer dan vir hom. En dan is dit ook belangrik om te sê, met die stasies van die kruis hierdie week by die kerk, is daar geen groeigroep in die aand nie, ook in die oggend. Al die groepe wat in die oggend of in die aand hierdie week sou vergader soos gewoonlik, wil ons graag aanmoedig om eerder die tyd te vat en na die kerk toe te kom en die stasies van die kruis te kom deurloop. Dit mag dalk vir julle selfs meer beteken as 'n gesprek in die groep, en is dalk ook iets anders wat dalk vir julle goed mag wees. Maar die groeigroepe wel verder aanbetref, wil ek graag nog steeds vra dat as daar enigiemand is wat wil inskakel by ons virtuele groeigroepe op Dinsdae of donderdag aande van 7:30 tot 7:50 op Zoom, laat weet my asseblief, stuur 'n e-pos en dan gesels ons lekker saam rondom 'n Sondag wat verby is se preek. Dis wat ons op hierdie stadium doen met die donderdag aand groep. So skakel gerus in, is baie gemaklik. Jy sit in jou eie huis, hoef nergens te ry nie, veilig, geen kontak met ander mense nie, en dan is dit amper dieselfde, want jy nog steeds kontak met al die mense, en ons gesels lekker saam rondom die woord. Dan is ons naaste se nood koskaste op die stadium nogal redelik leeg. Ons weet, mense kry swaar, elke gesin draai maar self die sente mooi om, en geen onnodig geld uit nie, maar as dit enigstens binne julle vermoë is, wil ons graag vra dat jy sal kyk wat op hierdie lysie benodig word, en dit ook so sal kerk toe bring vir ons naaste se nood se koskaste. As jy enigstens voel dat jy nie altyd weet ten opsigte van die kommunikasie in die gemeente wat gebeur nie, dan moet jy hierdie nommer wat nou op die skerm is op jou foon stoor, en dan stuur jy 'n WhatsApp
na daai nommer toe en jy sê asseblief sit my op die broadcast lys. Dis die lys waarop al die kommunikasie uitgestuur word en dan stuur ons ook Sondag 'n MP3 van die boodskap op hierdie nommer uit. Laaste afkondiging, baie dankie vir almal wat so getrou bydra binne hulle vermoë, selfs buite hulle vermoë, soms tot die werk van die gemeente. En as jy dan ook hierdie Sondag, hierdie week jou bydra wil maak, volg asseblief die kanale soos wat ons dit het per gewone betaling, EFT, SnapScan of debiet order, kan jy reël met die kerkkantoor. En as jy iemand vandag in die kerk is wat 'n bydra wil maak, gooi dit asseblief agter in die blou posbus. Baie dankie gemeente, mag julle 'n wonderlike groot lydensweek hê en ek hoop ek sien julle iewers in die loop van die week ook by die kerk. So vriende, ons Sondagskool is ook weer aan die gang. So ek sien Tannie Carmie is hier en oom Willem en Tannie Charlene en hulle doen die graad 4, 5 en 6 klasse. So wanneer ons die liedjie Ons Koning Kom speel aan die einde van die diens, nie heeltemal aan die einde nie, min of meer aan die einde, dan kan die klassies verdaag en dan kan julle klassie gaan hê. Dit is so 'n paar minute dan oor van die diens. So wanneer ons Koning Kom speel en die kinders loop uit, is nie omdat hulle nie van die liedjie hou nie, dis omdat hulle Sondagskool toe gaan. So vriende, kom ons, ek gaan dan verder nie dit afkondig wat ons gaan doen nie, maar kom ons sit en dan sing, voordat ons dit doen, kom ons bid saam. Here Jesus, dankie vir die geleentheid om U naam te loof en prys. Here, om te weet dat U is groter as die dood, dat U die dood oorwin het, Here, dat U groter is as ons sonde, dat U ons sonde oorwin het, Here, dat U die Here van ons lewens is, dat ons kan weet dat U vir ons dat U ons lief het, dat U ons so lief het, dat U enigste seun gegee het, sodat ons die ewige lewe kan hê. Here, ons vra dat vanoggend dat ons U naam sal loof en prys vir dit, Here, dat ons U naam sal groot maak, dat ons sal kan sing op so 'n manier en dink aan U op so 'n manier dat U die eer sal kry. Maar Here, bo alles vra ons dat ons, wanneer ons hier uitstap vanoggend, dat ons sal gaan lewe op so 'n manier dat U die eer kry. Here, dankie vir U liefde en U goedheid. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. So vriende, kom ons, dit is die laaste ding wat ek gaan afkondig, kom ons sit soos wat ons is en dan sing ons God is hier teenwoordig. Dankie Amanda. Laat ons bidend nader, hier waar ons voor Hom vergader. God is hier teenwoordig, heilig is die Here, buig in stilte om te ere. Wie Hom roep, wie Hom roep, Here Hemelvader, kom almal nader. God is hier teenwoordig, laat ons bidend nader.
broers en susters in die huis van die Here, loof en prys God met fluitinstrument en sang. Ek is Reinhard en met my fluitstel gee ek eer aan God. Ek is Steven Sterling en met my sang besing ek die Here se grootheid. Ons musiek vertel van hoop, geloof en liefde. Soli Deo Gloria. Welkom in die huis van die Here. Eerste lied, sekerlik een van die mooiste liedere op 'n panfluit. Die lied se naam Gloria. Hartlike goeiemôre broers en susters, welkom in die huis van die Here, die pragtige Glory Land. En dit is vir ons voorwaar 'n voorreg om by julle te kuier. En ek moes eers vanoggend kyk watter kant is die speelkant van die panfluit. So lanklaas het ons musikante gewerk. So dis vir ons lekker om bietjie die Here se naam groot te maak vandag en om te kan doen wat ons doen. So lekker, ons praat altyd of ons lees altyd in die skrif. Jy moenie jou talente onder 'n maatemmer weg
steek nie. En vir die afgelope jaar vir ons musikante, het dit amper gevoel of ons dit moes wegsteek. So dit is lekker dat ons dit vanoggend met julle kan deel. En daarvoor sê ons net, halleluja. Dit is lekker om te kan doen wat ons doen en die Here se naam groot maak. Nou, ons het 'n hele klompie interessanthede wat ons vanoggend met julle wil deel. En voordat ek verder gaan, toe ons nou hier instap, is dit bietjie koeler as vandag as mens kyk hoe dit 'n rukkie teruggevoel het. En so verander die seisoene in ons lewe. Partykeer dan is dit 'n wonderlike sonskyndag en die volgende dag is dit 'n bedroewe dag. En ek is doodseker baie van ons het deur 'n stadium van bedroefdheid gegaan die afgelope ruk. Dit was dalk gister, dit was dalk 2 maande terug of 'n jaar terug toe die lockdown begin. En terwyl ons nou deur die lockdown gegaan het, het ons ook besluit, kyk, ons gaan nie dat dit ons stop nie. Ons gaan nog steeds musiek maak. Of dit nou is op Facebook en of dit is op wat, op 'n manier moet hierdie boodskap uitgedra word. Al is dit deur middel van musiek. So as julle vanoggend ietsie wil afneem met die musiek, julle is welkom. Versprei dit, dat heinde en verre dit kan hoor en sien. Ek wil graag vir julle die volgende lied speel. Dit is so 'n intieme lied. Want jy het so min wind nodig om die eerste paar nootjies te speel. En soos wat die lied dan aangaan, dan moet jy nogals bietjie die wind gebruik. Maar julle sal sien, partykeer maak ek my oë so toe. Dis nou nie vir min slaap nie, dis bid vir asem. Hy werk ou so iets wat vir al daai groot vlieg. En maar my asem raak partykeer klaar. Weet julle wat, die liewe Vader se asem van genade raak nooit klaar. Dis altyd daar. En dit word altyd oor ons uitgeblaas. En elke liedjie op daai pamflet is so belangrik soos 'n eenmansel. Soos al sy kinders, net so belangrik. Kyk, hier staan, of julle daar sit, elke persoon is sy kinde. Geniet saam met my, wat 'n vriend het ons in Jesus.
pragtige wat 'n vriend het ons in Jesus. Julle gesindheid moet soos Jesus Christus in wees. Alhoewel hy self God was, het hy nie vasgeklou aan wat hom toekom nie, maar hy het dit prys gegee. Hy het 'n slaaf geword en aan die mense gelyk geword. En toe hy as mens geleef het, het hy homself nog verder verneder deur tot die dood toe gehoorsaam te wees. Ja, tot die kruisdood toe. Daarom het God hom tot die hoogste posisie verhoog en aan hom die naam gegee wat belangriker is as elke ander naam. So sal by die noem van Jesus se heerlike naam elke knie in die hemel en op die aarde en onder die aarde buig. En elke tong sal erken, Jesus Christus is Here. En so sal God die Vader verheerlik word. Mag God, ons Vader en Christus Jesus, ons Here, aan jou onverdiende goedheid, ontferming en vrede gee. Juig, my Here, my God. Hoe groot is U? Hoe groot is U? Wanneer die Here skepping klink, dit saam. O Heerlijk, U groot. O Heer my God, as ek in eerbied wonder, hoe U dit elke dag so onderhou. Die son en maan, die aarde, sterre, wolke, ja, hoe U dit elke dag so onderhou. Dan sê ons, dan moet ek juig, my Here en my God. Hoe groot is U? Hoe groot is U? Wanneer die hele skepping klank dit saam, hoe heerlik neer U grote naam. U sien word mens in ons gebroke wêreld, kom vestig Hy sy koningsheerskappy. En Hy maak weer reg wat sonde hier geskenk het. Hy brand weer hoop en redding oop vir ons almal. Dan moet ek juig, my Redder en God. Hoe groot is U? Hoe groot is U? Wanneer die hele skepping klank dit saam, hoe heerlik neer U grote naam. Hoe heerlik
Julle kan met voldoening die kop knik. Ons praat so juis, ons moet na die oë kyk. Ek dink of hulle glimlag en vervoering is. Die oë sê vir ons baie van die wêreld. Dit sê vir ons of ons hartseer is. Dit sê vir ons of daar 'n glinster in die oog is. Nou op Palmsondag wat vandag is, 1 week voor ons gewoonlik ons Paasfeesvieringe het, wat natuurlik elke keer op die datum so 'n bietjie verander, maar is altyd 'n week voor die tyd. Dominee Chris, as ek reg is dit vir ons 'n wonderlike voorreg om hier by julle te kan kuier. Nie net sit dit die gevolgte nie, maar ek dink dit begin met die triomf wat ons graag in ons harte wil dra. Ek dink ons almal is op soek na triomf. Jesus is ons triomf, wat ingestap het in die poorte van Jerusalem, en geweet het waarna toe hy gaan, en daar was opgewondenheid, en daar was soveel dinge waarna mense uitgesien het, maar hulle het nie regtig geweet hoekom nie. Ek dink is amper daai verwagting wat jy het, iets groots gaan gebeur, maar jy weet nog nie wat nie. Ek weet nie hoeveel van julle dit self ervaar nie. Julle voel daar's iets in jou hart, iets goeds gaan gebeur, iets groots gaan gebeur, julle weet nog net nie wat nie. En dit is wanneer ons dan in ontmoeting by die Here voor sy voete neerval en sê, Here, U weet waarna toe ons gaan, U weet waarna toe ons lewens gaan, ons besighede gaan, ons land gaan, U weet wat voor lê vir ons. Vir almal wat vandag moontlik gemaak het, sê ek baie dankie. Dankie aan Amanda. Nou, Dominee Chris, miskien of jy van my name kan ek onthou. Emil, Kevin, Bianca, wie nog? Ek mis nog 'n paar. Dis hoe ver ek gekom het. So ek het 'n paar onthou. Bianca, ja, jou naam kan ek onthou vir een of ander rede het dit gestiek, soos hulle sê. Ek wil graag vir julle lied doen. Ons tema vir die Paasdiens in 2021 is van Israel tot die Sandu. En dit is waar my en Ryan se storie begin het. Ons het gebore in Pretoria, en vroeg ouderdom is ons campingpark toe, waar die vliegtuie is. Altyd 'n lekker plek om te gewees het, want jy weet jy is op pad iewers heen. En ek dink wanneer ons praat oor Israel, waar ons net naby gaan kom, wil ek vir julle sê, ons voete is geplant hier, ons wortels is hier. Maar dit beteken nie ons kan takke uitsteek na ander gedeelte toe in ons wêreld nie. Maar die Here sê, voordat ons dit kan doen, moet ons stil raak. Moet ons hoor wat hy vir ons sê. Voordat ons na die uithoeke van die wêreld toe gaan, moet ons eers hier bly en luister. Vanoggend is julle hier. Wat wil die Here vir julle sê? Die lied wat ek vir julle doen is die aanbiddingslied. Die aanbiddingslied is die Onse Vader woorde, geskoei op 'n ander wysie. Maar bid dit saam met my in jou harte. Ervaar die Here se teenwoordigheid. Nou, hier waar julle voete geplant is. Ons Vader, wat woon in die hemel, laat U naam geheilig word. U koninkryk en U wil geskied op aarde soos in die hemel. Gee ons vandag ons dagse brood en vergeef ons al ons sonde, soos ons ook die vergeef wat teen ons sonde. En laat ons nie in versoeking kom, maar verlos ons van die bose. Aan U behoort die koninkryk, die krag en heerlikheid. Ons Vader, wat woon in die hemel, laat U naam geheilig word. U koninkryk en U wil geskied op aarde soos in die hemel. Gee
en vergeef ons al ons sonde, soos ons ook die vergewe wat teen ons sonde. En laat ons nie in versoeking kom, maar verlos ons van die bose, al die behoort die koninkryk, die krag en heerlikheid. En al die mense sê amen, van elke ras en taal, blydskap oorvloei in elke land, want die koninkryk kom weer. Maak jong en oud en als wat asem het, die Here loof en prys, want in ewigheid bly ewig, en die mense sê amen. My seënbede is vir julle van Israel wat die sang doen. Dat die weg vir die Here gebaan het op Palmsondag, die julle die ware boodskap kan gee van ons geloof. Dat hy weer sal kom op die wolke om sy kinders te kom haal. Baie seën vir julle en vir julle. En al die mense sê amen, van elke ras en taal, blydskap oorvloei in elke hart, want die koninkryk kom weer. Mag jong en oud en als wat asem het, die Here loof en prys, want in ewigheid bly ewig, en die mense sê Die koning op die donkie. Sagaria 9 vers 9 en 10. Jubel Sion, juig Jerusalem. Jou koning sal na jou toe kom. Hy is regverdig en hy is 'n oorwinnaar. Hy is nederig en hy ry op 'n donkie, op die hingsvul van 'n donkie. Die koning sal vrede vir die nasies afkondig. En hy sal regeer van see tot see, van die Eufraat tot in die uithoeke van die aarde. Johannes 12 vers 12 tot 16. Die volgende dag het die groot menigte wat na die fees toe gekom het, gehoor dat Jesus na Jerusalem toe kom. Hulle het palmtakke gevat en hom tegemoet gegaan en uitgeroep: Prys hom, loof hom wat in die naam van die Here kom, en die koning van Israel. Jesus het toe op 'n jong donkie geklim wat hy daar gekry het. Moenie bang wees nie, Sion. Kyk, jou koning kom en hy ry op 'n donkie. Jesus se disippels het hierdie dinge eers nie verstaan nie, maar nadat hy verheerlik is, het hulle daaraan gedink dat wat daar in Sagaria geskrywe staan, op hom betrekking gehad het en dat dit met hom gebeur het. Kinders met Hosannas, heel koning bly ontmoet, en Sion sy Messias met jubels kon begroet. So wil my lied die vrede, heerskappy besing, my lof en dank Ek is bevry.
borrel in my, want ek is so bly. Jesus het my lief, vir my het hy gesterf en gered van verderf. Ja, Jesus het my lief, dit borrel in my, want ek is so bly. Jesus maak my lewe vry, hy neem weg my sondeskuld. Dit borrel, dit borrel, dit borrel, dit borrel, dit borrel, dit borrel in my. Here Jesus, ek is klein, maak U self my lewe rein. Laat ek altyd van U leer, laat ek groot word tot U Heer. O Jesus, neem my, o Jesus, lei my, o Jesus, sterk my en vorm my tot U Heer. O Verlosser, maak my sterk, vlytig om vir U te werk. Laat my tog gehoorsaam bly, altyd gaan waar U my lei. O Jesus, neem my, o Jesus, lei my, o Jesus, sterk my en vorm my tot U Heer. Heiland, laat my nooit vergeet, dat U alles van my weet. Al is niemand ook by my, sal U Here by my bly. O Jesus, neem my, o Jesus, lei my, o Jesus, sterk my en vorm my tot U Heer. U liefde kleer Die blauw, blauw, helder hemel, U goedheid reis, die dag breek oor die see. U almag blink en maanlig oor die berge, die skoonheid van U skepings leer my meer. U glorie sprei in vlerke van 'n arend, genade zweef in wolke hoog en vry. Die skepping sing vir my gewone sterfling, die Skepper God 'n liefdeslied weer klink in my. Ek sien die kruis, ek volg die spoor na Golgotha. Ek sien die kroon, die dorings wat U dra. Ek kniel hier neer, om nederig en dankbaar, vergifnis vir my sondeskuld te vra. Ek ken die kruis, ek ken die man van smarte. Ek voel U pyn, U liefdesbloed bevry. En van die kruis aan koppie styg die note, die lam van God se liefdeslied weer klink in my. Wat is die mens, dat U oor hom sal glimlag? En wie is ek, dat
vir my sal kom. Hoe groot die liefde, grenslose genade, die lam van God se liefdeslied weer klink in my. Hoe groot die liefde, grenslose genade, die lam van God se liefdeslied weer klink in my. Van krib tot kruis weer klink die liefdeslied vir my. God in sy tempel. Eksodus 32 vers 7 en 19 tot 20. Toe sê die Here vir Moses: klim van die berg af, want jou volk wat jy uit Egipte laat wegtrek het iets vreesliks gedoen. Hulle het vir hulle 'n beeld van 'n bulkalf gemaak. Nou aanbid hulle hom en bring vir hom offers en sê: hier is jou God wat jou uit Egipte bevry het, Israel. Toe Moses naby die kamp kom en die kalf en die dansery sien, het hy woedend geword en die 2 platklippe in sy hand flenters gegooi teen die voet van die berg. Daarna vat hy die kalf wat hulle gemaak het en gooi dit in die vuur. Johannes 2 vers 14 tot 15 en 18 tot 22. Op die tempelplein het Jesus die verkopers van die beeste, skape en duwe gekry en die geldwisselaars wat daar sit. Hy het met touwtjies, toe het hy met touwtjies 'n sweep gemaak en almal uit die tempel uitgejaag. Ook die skape en die beeste. Die geld van die geldwisselaars het hy op die grond gegooi en hulle tafels omgekeer. Maar die Jode het hom aangespreek en vir hom gesê: met watter wonderteken kan u vir ons bewys dat u hierdie dinge mag doen? Jesus het hulle geantwoord: breek hierdie tempel af en in 3 dae sal ek hom oprig. Met hierdie tempel het hy sy liggaam bedoel. Later, nadat hy uit die dood opgewek is, het sy disippels daaraan gedink dat hy dit gesê het en hulle die skrif en die woorde van Jesus geglo. Ons het die voorreg gehad om 2 jaar gelede Israel te besoek. Ons het daar 'n paar vertonings omgegee het, selfs in die Wesbank in Bethlehem, waar Palestina, waar Palestina is. En ons het, soos wat jy in die tuin van Eden staan, tuin van Eden, die tuin van, dit is nie van Eden, van Getsemane, excuse, waar die woord, tuin van Getsemane. Daar is ons 'n groot olyfboom, en hulle reken oor die 2000 jaar oud. En as jy so mooi kyk van waar die klip omtrent lê, kan jy die goue hek sien, die Golden Gate. En dis een van die hekke wat, die hek wat toegemaak is, omdat Jesus gesê het, hy gaan weer deur daardie hek kom, terug. En hy's daardeur daardie hek, soos wat hulle hom gelei het, so van die Olyfberg af kan jy daardie hek sien. Dis 'n groot gedeelte in die muur van Jerusalem. So hy het ons seker gesien het die dag toe kom nader, in die aand. En hy het gesê, gaan weer daardeur kom. En oor die jare is daardie hek toegebou. Soos asof hulle geweet het, hoe so hulle moet die hekke toemaak. Maar die Here het vir ons gesê, hy gaan alle hekke oopbreek. Dit maak nie saak of hom te maak, dit maak nie saak hoe ons boodskap weer afsluit met ons hekke nie, en ons slotte nie. Die Here sal dit oopbreek as ons voor hom neerval. Die lied wat ek vir julle wil doen is Jerusalem. Luister na die woorde en mag dit in hierdie Paasfees weer vir julle betrekking vind. Ek wil dit graag opdra aan elkeen wat nie vanoggend hier so by ons kan wees nie. En in goedgunstigheid dink ek ook aan die mense wat in die afgelope jaar nie meer by ons is nie. Ons dra ook die lied aan op. Laat my drome 'n wonderbeeld verskyn. Ek staan in
en ek sien die tempel daar. Ek hoor die sang van kinders, net soos 'n engelkoor, en saam sing hulle loflied, wat selfs die hemel hoor, en saam sing hulle loflied, wat selfs die hemel hoor. Stilte daal daar neer, wegraak die blye sans, geen kinderstemme meer, die son het verduister, die oggend koud en koud, en die skadu van 'n kruis verrys om ons omgloom, en die skadu van kruis om ons omgloom. Jerusalem, Jerusalem, sing nou 'n loflied saam. Hosanna in die hoogste, Hosanna, prys sy naam. En weer verander die toneel, en 'n helder glans verskyn. Ek sien die heilige stad aan, die son begin weer skyn. Die poorte word wyd oopgemaak, die duister het verdwyn, en almal gaan nou bid. Wat julle gaan doen, maar ek dink ons gaan diep in die Engelse diens tyd ingaan. 'n nuwe dag het aangebreek, die kinders sang weer saam. Die heilige stad, Jerusalem, sal nooit weer kan vergaan. Die heilige stad, Jerusalem, sal nooit weer kan vergaan. Jerusalem, Jerusalem, sing nou 'n loflied saam.
Broers en susters, een van die mooiste liedere vir my op 'n bandvlek. Die lied se naam is You Raise Me Up. Die Here het opgestaan en die tempel gebou na 3 dae. En hy sê, die in hom glo sal nooit sterf nie, maar sal die ewige lewe hê. Speel graag vir julle hierdie spesiale lied. die paaslam geslag. Moses het toe al die leiers van Israel bymekaar geroep en vir hulle gesê: "Gaan vang vir julle gesinne elkeen 'n lam en slag die paaslam.
neem 'n bossie hyssop, doop dit in 'n bak met bloed en smeer die bloed aan die bokant en die sykante van die deurkusyn. Nie een van julle mag by sy deur uitgaan voor die volgende môre nie. As die Here verbykom om die Egiptenaars te tref, sal hy bloed aan die bokant en die sykante van die deurkusyne sien en die deur oorslaan. Hy sal nie die dood in julle huise laat kom om julle te tref nie. Jesus vat toe 'n stukkie brood, steek dit in die sous en gee dit vir Judas, seun van Simon Iskariot. Nadat Judas die stukkie brood gevat het, het hy dadelik uitgegaan. Dit was nag. Die soen van verraad. Terwyl hulle op die groot klip in Gibeon was, het Amasa by hulle gekom. Joab het nog sy mantel aangehad, waaroor sy swaard in die skede vasgegespe was. Hy het op Amasa afgestap en toe val die swaard uit. Joab het vir hom gevra, "Gaan dit goed met jou, my broer?" en hom met sy regterhand aan die baard gegryp, asof hy hom wou soen. Amasa was nie op sy hoede vir die swaard in Joab se ander hand nie, en Joab het hom daarmee in die onderlyf gesteek. 'n tweede steek was onnodig. Amasa sou sterf. Die een wat Judas genoem is, een van die 12, het hulle gelei en nader gekom na Jesus toe, om hom te soen. Maar Jesus sê vir hom, "Judas, verraai jy die seun van die mens met 'n soen?" Toe die wat saam met Jesus was, sien wat gaan gebeur, vra hulle, "Here, moet ons hulle met die swaard aanval?" Een van hulle slaan toe na die slaaf van die hoëpriester en kap sy regteroor af. Maar Jesus sê, "Hou op daarmee." Sy vader tot
vir ons, soos wat ons gedeelte na einde toe begin loop, wil ek net vir julle sê dat die volgende lied is ons dankseggenslied, wat ons oordra by elke gemeente waar ons is. Ons storie is baie eenvoudig. Dit gaan oor om saam te stap, saam te wees. Die lied het ons laas keer toe ons by julle was, ook gedoen. En wat het sê is dat ons nie sal opgee onder swak en moeilike omstandighede as die storm is goed nie. Die lied is geskryf vir ons, vir 'n baie spesiale dame, dit is ons ma, Isel, en ek en Ryan is boeties, vir diegene wat jy weet nie. Ons ma het kanker gekry so 12 jaar gelede, en het was 'n baie moeilike tyd. En daardeur het ons geworstel, kanker op kanker op kanker op kanker. En selfs tydens die inperkingstydperk was dit weer eens kanker wat sy moes voorgegaan het in die hospitaal. En sy was afgesonder gewees vir 'n maand, sodat sy daardeur kon gegaan het. Maar die woorde van die lied sê sy het daarbij gebly. Want dit sê dat dit trouw en winnaarskap is. Dat al lyk het sleg nou, en as die tempel afgebreek is, dit sal weer ophou. Sy sê haar tempel sal eventually vergaan, maar haar siel sal aanhou lewe. Sy sê altyd, dit maak nie saak oor hoe lang ons lewe nie, maar eerder oor hoe ons lewe. En was dit nie waar van Jesus nie, dit is oor hoe hy gelewe het, nie oor hoe lang hy gelewe het nie. Die lied is die amptelike themalied van ons kankervereniging in Suid-Afrika. En ek praat van hoop, geloof en liefde. Ek dra dit op aan elkeen van julle, wat hier met 'n vol hart sit en sê, Here, genees my, wys my die betuig, wys my die lig. Wat wil jy vir my vertel vandag op Palmsondag? Ons deel het met julle in duet, sê vir julle, baie dankie vir die voorreg om te kan wees. Look up ahead, stars all around you, the people, the memories of all time, finding new light in the deepest darkness, hope, eternal love to save us all. Take my hand and let's all stand together. Great journey isn't easy. Getting courage only when you dare to fight the fights. Having faith, believing in tomorrow. Inspire those who are walking it alone. Take my hand and let's all stand together. Celebrating life, living for the moment, caring for each other, believing in God, building on the ones that came before us, and passing on the flame for generations yet to come. But may it leave us with an us.
Die Vader offer sy seun. God het vir Abraham gesê, vat jou seun, jou enigste seun, Isak, wat jy lief het, en gaan na die landstreek Moria toe, en offer jou seun as brandoffer, daar op een van die berge, wat ek vir jou sal aanwys. Wat is nou ons gevolgtrekking oor al hierdie dinge? Dit, God is vir ons. Wie kan dan teen ons wees? Hy het sy eie seun nie gespaar nie, maar hom oorgelewer om ons almal te red. Sal hy ons dan nie al die ander dinge saam met hom skenk nie? Maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars deur hom wat vir ons liefhet. Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Hy is opgewek. Terwyl hy gelei het en gestraf is hy weggeneem. Hy het sy graf gekry by goddeloses. Hy was by sondaars in sy dood, al het hy geen misdaad gepleeg nie, en al was hy nooit vals nie. Dit was die wil van die Here om hom te verbrysel, om hom die pyn te laat ly. As hy sy lewe as skuldoffer gee, sal hy 'n nageslag hê en nog lank lewe. Deur hom sal die wil van die Here sy doel bereik. Na sy bitter lyding sal hy weer die lig sien. Toe dit die Sondagmôre begin lig word, het Maria Magdalena en die ander Maria na die graf gaan kyk. 'n Engel van die Here het van die hemel afgekom, na die graf toe gegaan, die klip weggerol en daarop gaan sit. Toe sê die engel vir die vroue: "Julle moet nie bang wees nie. Ek weet julle soek Jesus wat gekruisig is. Hy is nie hier nie, want hy is uit die dood opgewek, soos hy gesê het." Skielik het Jesus daar voor die vrou gestaan en hulle gegroet. Hulle het nader gekom, sy voete gegryp en hom aanbid. Broers en susters, ek wil graag hierdie volgende lied speel, is sekerlik een van die mooiste liedere op 'n panfluit. Ons wil graag hierdie lied vir julle speel, een van die mooiste liedere op 'n panfluit. Die lied se naam is Amazing Grace. En dit begin net so, en dan kom hierdie bagpipes, die doedelsakke in, en dit klink letterlik soos 'n oorwinning.
When we've been there 10,000 years, bright shining as the sun, we have no less things to sing God's praise since when we first began. Hoor jy die Paasfeesklokke, allei van vroegdag af? O hemel, die wêreld, die Here sy die vrou. Hy Christus die waarwonder, is hy die donkerheid. Die Heer die sleuteldraer, sal op my graf ontstaan. Hoor jy die Paasfeesklokke, die Heer het opgestaan. Hy het vir al ons sonde om aan die kruis afstaan. En ons is nuwe lewe, sy graf is leeg en oop. Hy gaan vir ons verheerlik en ons gaan op hom hoop. Wie regeer? Wie is in beheer? Wie is die begin en die einde en wat is, wat was en wat kom? My hart wil sing, alle Heer wil ek bring. Hy is die weg en die waarheid, daar's niemand soos hy. Lig jou hande na bo, sing halleluja, Heer aan hom. Halleluja, ons koning kom, loof sy heilige naam. Lig jou hande na bo, sing halleluja, vertrou op hom. Halleluja, ons koning kom, hy kom om ons te haal. Elke knie sal buig, elke tong sal getuig. Hy het die dood vir ewig oorwin, hy het opgestaan. Lig jou hande na bo, sing halleluja, Heer aan hom. Halleluja, ons koning kom, loof sy heilige naam. Lig jou hande na bo, sing halleluja, vertrou op hom. Halleluja, ons koning kom, hy kom om ons te haal. In 'n Donker wêreld vra almal, wie sal die volk kom lei? Dis die ruiter op die wit pad, hy kom vir jou en my. Lig jou hande na bo, sing halleluja, Heer aan hom. Halleluja, ons koning kom,
kom om ons te haal. Liewe broers en susters, ons eindig met die oorwinningslied. Ons gee alle eer aan die Here. En ons bid dat julle 'n wonderlike dag sal verder hê. En dankie weer eens vir die geleentheid in die Here se naam saam met julle groot te maak. Wat in liefde oor sy koninkryk regeer. Hy het beloof aan die einde, op die wolke kom hy weer. Hy is koning, hy regeer. Lof en prys hom, halleluja. Lof en prys hom, halleluja. Lof en prys hom, halleluja. Hy is koning, hy regeer. Die Here is ons beste, wat vir altyd sal bly staan. Hy beskerm elke mens wat in geloof na hom toe gaan. Hy is ons heilig, hy is ons Vader, hy het die vyand reeds verslaan. Hy is die rotsman, ewig staan. Lof en prys hom, halleluja. Lof en prys hom, halleluja. Lof en prys hom, halleluja. Hy is die rots wat ewig staan. Kom deel nou ons loflied, hef je handen op naar boven, blaas nog zijn slag op trommen, en kom dans voor Godse oren. O levendig oorwinnen van zijn woord, waar ons troon van zijn woord zal eeuwig staan. Lof en prys hom, halleluja. Lof en prys hom, halleluja. Lof en prys hom, halleluja. Want sy woord sal ewig staan. Ons sing nog 'n keer. Lof en prys hom, halleluja. Lof en prys hom, halleluja. Lof en prys hom, halleluja. Want sy woord sal ewig staan. Want sy woord sal ewig staan. Want sy woord sal ewig staan. Vriende, ontvang dan die seën van die Here. Mag jy die opstanding van die Here ervaar in hierdie tyd. Saam met die vergifnis, mag jy ervaar dat die Here by jou is, dat hy jou liefhet, dat hy jou nooit sal los nie, dat jy sy geliefde kind is. Amen. Aan hom